Ons hou nogal van superhelde, mense wat sogenaamd superpowers het. Ek onthou nog as kind hoe ons in daardie tyd die strookies verhale van die skim, die ruiter in swart, Makondor en ek kan nie eens met die ander se name onthou nie, absoluut verslind het. Hulle was die Suid-Afrikaanse weergawe van Superman of wat sê of wat nou weer als met 'n knipmes regkry, MacGyver en dan's daar nog Batman en Spider-Man, Spider-Woman. So daar's mense wat super vermoëns het in die verbeelding wêreld en hulle kan enige situasie te bowe kom. Ons hou daarvan om deur 'n fliek of 'n video in hulle wêreld te wees want hulle is ooplik altyd aan die wenkant. Ek het goeie nuus vir jou. Eintlik nie ek nie, die Bybel het die goeie nuus vir ons. Elkeen wat in Jesus glo, het ook 'n supermag in ons. Ons superpower. Hoor bid Paulus in Romeine 15 vers 13. Mag God die bron van hoop julle deur julle geloof met alle vreugde en vrede vervul, sodat julle hoop al hoe sterker kan word deur die krag van die Heilige Gees. Die krag van die Heilige Gees is hierdie onuitblusbare vermoë om te kan bly hoop ten spyte van alles wat sleg is. Die krag van die Heilige Gees is wat ons hoop sterker maak, sodat ons dinge aandurf om dit te verander en te verbeter. Die krag van die Heilige Gees is vir elkeen wat vir Jesus Christus volg. Want die Heilige Gees skakel ons in by God en God is die bron van hoop, sê ons teksgedeelte. God help ons om so te glo dat ons vreugde en dat ons vrede kan hê. So my gebed vir jou superpower vandag is, mag God die bron van hoop jou deur jou geloof met alle vreugde en vrede vervul, sodat jou hoop al hoe sterker kan word deur die krag van die Heilige Gees. Leef geïnspireerd.